Johannes 14 vers 27 sê, ek laat julle vrede. Ek gee julle my vrede. Ooh, I give you my peace. Ek gee jou my vrede, God se vrede, maar ons soek chaos. Nie, ons soek chaos. En dan sê die ander gedeelte, ek gee julle vrede, nie die vrede wat die wêreld julle gee nie. Ons se vrede is om iemand anders sleg te maak. Dit bring vrede vir ons. Dit bring vrede vir my om te skinder van iemand anders. Dit laat ek beter voel oor myself. Hey, wag. Dit laat jy lekker voel as jy van iemand anders kan sleg praat by iemand anders. As jy iemand se naam kan beswaar, dan laat jy lekker voel. Dit bring vir jou vrede. Ek het nuus vir jou. Ek het die vrede van God gevind en ek sal nie react nie, but I will respond towards that. Nee, jy het nie gehoor wat ek sê nie. Ek sê ek het die vrede van God in my hart. So I will not react to it, but I will respond to it. And when I say respond, it means I will say that. Amen. Wat U sê dit is, dit is. Jy is reg. Huh? Ek gaan nie my energie mors om met jou te beklei oor wat reg en verkeerd is nie. I'm not concerned about what you think about me. I'm more concerned about what God think about me. En die hartseer van alles is, die chaos wat gebring word in jou lewe, word nie gebring deur vreemdelinge nie. Dit word gebring deur mense wat jy vertrou. Dit word gebring deur mense wat connected is, blood related is. Dit word gebring deur mense wat jy gedink deel is van Jeremia 29 vers 11 gebed. Jou Jeremia 29 vers 11 seisoen. Maar ek het nuus vir jou. Jy moet verander. Jy moet verstaan, wanneer jy die vrede van God het, dan gaan die duiwel alles probeer om jou ongelukkig te maak. Maar die een ding wat jy moet verstaan, die vrede van die Here is kalmte en jy's in rus. Jy weet wie God is en al wat jy doen, is jy wag. Maar terwyl jy wag, weet hoe jy wag in God. Jy kan nie vir God wag doen jou eie ding nie. Jy kan nie vir God wag ploeg jy gou die siders nie. Jy wag mos nog maar vir God om deur te kom. Jy kan nie vir God wag, dan doen jy jou eie dan rap in sy maat se gemors dat jy sê jy wag op God. Jy moet weet hoe jy vir God wag. Want die wat op die Here wag, kry nuwe krag. So jy kan net op 'n verkeerde plek wag, kom maar mis jy dit. Maar ek wil vir jou sê, die vrede van die Here is die beste om te hê. Ek worry oor niks en niemand. Ek is vredevol en elke dag bitter gelukkig. Wat hoekom nie? Wie is God dan? Hoekom moet ek upset is oor wat jy voel en dink oor my? Terwyl ek lekker geskape is deur Jesus Christus. Hy het tyd gevat met my, ek het nou sien by my gansakke. Kry die vrede van God in jou lewe en jy sal nie so bekommerd is en wêreldsbewus wees oor wat mense van jou dink nie. Maar jy sal concerned wees oor wat die Here van jou dink en jy sal nie bekeer wees vir mense nie. Maar bekering is 'n leefstyl. Mense jou sien, sal hulle weet dat hierdie is Jesus se. As hulle jou sien, as hulle sê, "Ah, smaak God so. Au, wie is God dan?" Anyway, ek het iets op julle te wys. Nou ben so klaar gesê die vrede van God. Kyk gou hier. One, two, yes! Wie is God dan earrings? Wie is God dan earrings? Doen julle bestelling by 065825 4953. Is dit nog reg? 9453. Wag, ek gaan nou sê. Is 065 825 4953. Ja, is reg, ek het dit reg gesê. Is 065 825 4953. Hier is die earringkie. Hy lyk so. Ek moet maar so maak. Okay. Sien julle? Wie is God dan? En dan agterop. Wie is dan? Ek beklei vir jou op 'n kleine federation. 065 825 4953 en jy het jou paar. Come on, jou paar koper. Come on, jou supporter.